verskillende komitees, maar ons moet baie dinge regkry. En binne hierdie koöperasie is die volgende belangrike komitees aan die werk. Ons het 'n ledekomitee. Nou hulle taak is om te sorg dat julle uitsonderlike ledeervaring gaan hê. Dan het ons 'n skakelkomitee. En daai komitee gaan sorg dat ons met soveel as moontlik instansies kan skakel. Want ons gaan groei deur ons vlerke uit te sprei. Dan het ons 'n finansiële koöperasie, komitee. Maak dit uit in mekaar. Nou hulle gaan kyk dat die pennies op die regte plekke val en dat ons kan bedryf so goedkoop as moontlik. En dan het ons ook 'n auditkomitee en hulle gaan kyk dat alles reg verloop. Dat ons kwaliteit altyd hoog is en dat ons nie foute maak met ons somme nie. En dan het ons ook 'n opleidingskomitee. Nou hulle gaan daarna kyk op hoeveel maniere kan ons opleiding inspann om ons besighede te verbeter. En dan die belangrike een ook, ons het 'n netwerkkomitee. Nou die netwerkkomitee reël hierdie funksies en sorg dat dit ordelik verloop en hulle moet interessante goeders reël waar ons kan netwerk, nie net met mekaar nie, maar met kliënte daar buite. En ons het ook nou besluit ons gaan outomatiseer. Daarom het ons 'n aanlyn gemeenskap begin. En in daai aanlyn gemeenskap kan jy wonderlike dinge regkry. Jy kan jou eie besigheid bemark. Daar's 'n ruimte vir elkeen daar binne. En gebruik die rekenaar. Maak 'n video wat jy daar kan opsit of 'n skyfie vertoning wat jy kan wys. En as jy nie weet hoe om dit te doen nie, al die kundigheid is in ons. Ons werk saam om die goed te laat gebeur. En so gaan jy jou besigheid sterk kan bevorder. Jy kan direk met een van jou ander lede begin besigheid doen. En nou is die volgende belangrike stap wat ons ook wil regkry met die aanlyn gemeenskap. Ons wil ons kliënte innooi. Ons wil vir hulle wys, hier is 'n span sakemanne en sakevroue wat die krag van samewerking beproef en uitgevind het. Kom ontmoet ons almal en ons skep 'n baie sterk gemeenskap. En julle sal sien, in daai aanlyn gemeenskap gaan daar baie dinge gebeur in die volgende paar maande. Ons is in 'n proses om 40.000 mense in te nooi. Dit is almal sakemanne wat in verskillende van die projekte in ons beweging gaan deelneem. En jy kan met elkeen van hulle besigheid doen. Jy moet hierdie geleentheid raak sien en hom benut. Nou natuurlik, omdat jy by Skouerskuur is, is jy outomaties 'n lid van al die koöperasies wat ons begin. En daar is oor die 20 soorte waaraan jy kan deelneem. As jy meer wil weet van al die soorte koöperasies, gesels met my. Ek gaan net vanaf so 4 of 5 noem. Ons het 'n visselkoöperasie wat al reeds bestaan. En dit gaan net van hom gesels. Ons het 'n finansiële koöperasie, dis 'n bank wat aan jou behoort. Dan het ons Skouerskuur en ons stig een van die dae 'n manneskuur. Vrouens is ook welkom daar. Want dit is 'n werkswinkel wat in die gemeenskap behoort. En is toegerus met al die gereedskap wat 'n man en 'n vrou se hart begeer. Jy kan jou crafts daar gaan doen, jy kan jou houtwerk daar gaan doen, jy kan jou kar daar kom regmaak en hy behoort aan ons almal. Ons sien uit na daai een. En dan begin ons ook met 'n nuwe landboukoöperasie in Vreda. Dit gaan 'n groot wees. Hou dop wat daar in die gemeenskap aangaan. Dit gaan vreeslik interessant wees. Baie dankie.